Vrienden, goeienaand en baie hartelijk welkom bij hierdie tweede diens van ons Pinksterreeks in 2020. Chris de Wet het dit gisteraand vir ons wonderlik ingelei en soos julle gehoor het, is ons bezig om te focus op die tekst van 2 Petrus 1 vers 3 tot 7 of 8. En dis wonderlik om bij so'n kort tekst stil te staan en diep in te delf en die waarhede vanuit hierdie gedeelte so uithaal en te sê, hoe maak ons om 'n lewe te leef wat bekragtig is deur Godse gees en wat impak maak, wat getuienis dra in die wêreld. So mag vanaand ook vir jou van groot waarde wees en jou geestelike lewe vorm tot eer van God. Kom ons sit so en dan bid ons saam. Heilige Gees van God, dankie dat ons met Pinkstertyd die bewus kan wees van u wat as geskenk van die Vader af en van Jesus gestuur is en in elkeen van ons wat glo sy harte, sy lewens leef. Ons is die adres van u, o Heilige Gees, en wil u deur die woorde van Petrus vir wie u geïnspireer het baie lank gelede om te skryf wat ons vanaand gaan lees, wil u deur hierdie woorde lewendig word, die woord laat lewendig word, en wil u dit lewend skryf op ons harte, dat ons het as lewende getuies ook kan gaan leef. Kom, ontmoet ons vanaand hier, en help ons om God die Vader en ook die Seun Jesus al hoe meer te verheerlik. Ons bid dit in Jesus se naam. Geliefdes, ek groet jou graag in die naam van God die Vader, sy Seun Jesus Christus, en in die naam van die Heilige Gees. Kom, ons sing 'n wonderlike lied saam, sommer net daar waar jy is. Van kleins af is ek absoluut gek oor motors, oor karre. Jy moet my nou nie veel vra van die engines en die ratkas en die verkoelingsstelsel of die remstelsel nie, want daarvan weet ek nou nie veel nie. Maar as ons praat van spesifikasies, dan kan ek baie lekker saamgesels. Ek kan makkelijk vir jou vertel van die engine grootte, hoeveel liter dit is, hoeveel kilowatt en van die werkverrichting, ek gesels graag saam oor die afwerking in die binnenkant van 'n kar, en van daar die ding wat hulle noem special features, soos die Engelse daarna verwys in die motorwereld, jy weet, van allerhande bells en whistles wat binnen in 'n kar is, vooral in my gunsteling kar, ken ek so baie van die goed wat daarin is. En as jy bijvoorbeeld dink aan 'n automatiese ratkas. Jy weet, jy kry mos nou 'n handratvoertuig en dan kry jy die automatiese kas. As jy dink aan 'n automatiese ratkas, dan is dit daarom al baie maklik om dit te bestuur, nie waar nie. Maar as jy dink dis maklik, dan moet jy iets hoor van park assist. Dis 'n absolute nuwe
uitvindsel van die afgelopen paar jaar waar jy letterlijk een knoppie druk in jou voertuig, in jou riding, en dan sit jy terug en jy sien hoe die stuurwiel naar links en rechts draai hier voor jou om die voertuig perfect in die parkeerspasie te parkeer. Enige jongeling wat vir 'n bestuurslisensie moet gaan, sal sekerlik breed glimlag as hulle in die eerste plek 'n automatiese kar kan gebruik in steede van een wat met 'n handrad werk, wat jy die koppelaar moet trap, om nie te praat van pake sis nie. Hulle sal dit so graag wil gebruik vir 'n bestuurstoets. Ek wonder as ek vir jou vra vanaand, wat alles in jou wêreld funksioneer outomaties of dalk elektronies, wat kom by jou op? Het jy dalk 'n outomatiese radkas in jou voertuig, wat bestuur makliker maak? Julle manne, dink bietjie aan jou skeermes. Miskien het party van julle soos ek ook een wat 'n knoppie het wat jy druk en hy doen meeste van die werk. Of daardie elektriese tandeborsel wat jy die knoppie druk en sy borselkop draai in die ronde en doen die werk wat mense met 'n gewone tandeborsel andersins self moet verrig. Die vrouens, ek dink byvoorbeeld aan 'n voedselmenger in die kombuis. Nee, die kinders sal byvoorbeeld spog met 'n elektriese scooter, hierdie wat jy net boop klim en die enginekie hardloop en hy beweeg self. Dinge wat elektries of outomaties werk, vriende, maak die lewe eenvoudig makliker. Ons kan nie stry. Maar in geloof werk dit ongelukkig nie so nie. Dis nie 'n lê in die hangmat tussen twee palmbome op 'n eilandstrand terwyl jy koel gewaai word met palmtakke of blare nie. Alles behalwe. Dit maak Petrus baie duidelik in sy tweede pastorale brief, sy eerste hoofstuk, as hy die volgende skryf, luister mooi. Ons lees daar in 2 Petrus 1 vers 4, sy tweede gedeelte. Hy sê, daardeur kan julle die verderf ontvlug wat deur begeerlikheid in die wêreld werksaam is. En dan vers 5, en juis om hierdie rede moet julle alles in die stryd werp om julle geloof te verryk met deegsaamheid, die deegsaamheid met kennis. En dan gaan Petrus verder om die res van die lysie oor te praat. Wat 'n interessante gedeelte hierdie, en juis om hierdie rede moet julle alles in die stryd werp om julle geloof te verryk, skryf Petrus. Alles in die stryd werp. Klink dit vir jou na 'n hangmat middagslaapie onder palm gewaai? Ek dink nie so nie. Dit klink eerder of Petrus na intensiewe, intentionele inspanning verwys, harde werk as jy wil, wat uiteindelik geloofsverryking tot gevolg sal hê. Anders as 'n outomatiese radkas in jou kar of nog meer park assist waar die kar letterlik alles doen en jy kan maar net terugsit, hande gevou, gebeur geestelike groei ongelukkig nie outomaties nie. Dit vereis 'n stuk samewerking van my en jou kant af met God deur die toepassing van geestelike dissipline, die noukeurige aanwending van deugde deur jou en myself. Daarom dat Paulus ook skryf in Filippense 2 vers 13, want dit is God wat julle gewillig en bekwaam maak om sy werk te doen en sy wil te vrug. Die ou vertaling sê, want dit is God wat in julle werk om te wil sowel as om te werk na sy welbehae. 'N Engelse vertaling sê dit so, work out your own salvation, for it is God which worketh in you. Dis vir my so mooi. Bunyan, 'n kommentator het geskryf en prediker het gesê, the soul of religion is the practical part. The soul of religion is the practical part. Chris het ons Pinksterreeks gisteraand ingelei uit 2 Petrus 1 en ek fokus vanaand op die eerste 3 eienskappe of karaktertrekke as jy wil in hierdie reis van geestelike groei.
om julle geloof te verryk in die eerste plek met deugsaamheid en kennis. Die geloof is kies in die eerste plek te verryk met deugsaamheid en die deugsaamheid te verryk met kennis. En hy het dit so mooi gesê gisteraand, die verryk wat ou eintlik elke keer behoort te lees. Weet jy, as jy die Grieks gaan lees, liewe broer en suster, dan sien jy dat daar letterlik elke keer staan, die terme word elke keer herhaal. Jy weet, die geloof word verryk met die deugsaamheid, en jy sien dit ook so in die Afrikaans, die deugsaamheid word verryk met die kennis word verryk met dit. Nou, daar is in totaal 7 karaktertrekke wat Petrus in die Hebreër tekst noem, as hy verder lees na vers 6 en 7 toe, en ons moet nie aan hierdie karaktertrekke, vriende, dink as een soort, sê maar een hangerkie vol kraliekies, of 7 stadia van ontwikkeling, as jy dink aan iets soos sielkunde of die opvoedkunde nie, waar die een op die ander een volg, en die volgende een weer op daai een volg. Nee, die woord verryk veronderstel iets anders. Die Griekse woord beteken letterlik to supply generously, to supply generously. Ander woorde, in oormaat, nee, vrygewig, is eintlik die idee wat hy kry. So, wat dit veronderstel, wat Petrus skryf, is dat die een karaktertrek ontwikkel in ons, terwyl ons met die ander karaktertrek as te ware besig is. Jy is besig met die een, en terwyl jy met die een besig is, ontwikkel die ander ene eintlik gelyklopend daarmee saam. Denk maar aan een boom, jy weet die takke wat uitsprei. Jy weet uit die tak uit is daar verskeie vertakkinge. Daar is nie een tak en, jy weet, of een boomstam, en uit die boomstam is daar een tak, en uit die tak uit is daar een kleiner takkie, en dan het jy een blaar op die punt nie. Nee, dit is een boomstam met verskillende takke, en uit elke tak is daar verskillende verdere vertakkings, en uit elke vertakking verskillende blare, wat rondom dit sit. En dit groei vanuit die hechte verhouding met Jesus Christus, groei hierdie karaktertrekke. Dit laat mens so dink aan Galasiërs 5 vers 2 en 23, waarna Chris ook verwys het die vrug van die Gees, want hierdie gedeelte praat ook van die Godsvrug, die vrug wat die Gees in ons voortbring, wat van God kom, of dan meer specifiek van die Heilige Gees kom, want dis die vrug van die Gees. En dit groei, hierdie karaktertrekke groei vanuit die hechte verhouding met Jesus Christus. Dis nie genoeg, liewe vriende, om te dink aan of te volstaan met let go en let God in hierdie opsie. Waar hy alleen die werk in my doen nie. O nee, Petrus sê, en om hierdie rede, juist om hierdie rede, moet julle alles in die stryd werk om julle geloof te verryk. Met ander woorde, die Vader en ek, of die Vader en Jesus en ek werk saam in een proces van geloofsverryking. En dis hoekom, natuurlik is hierdie verryking, hierdie groei, die oogmerk daarvan is om meer soos Christus te word. Chris het ook daarvan gepraat. En het laat my dink aan daar die kostbare woorde van Johannes, een van Jesus' disciples. In Johannes 3 vers 30 staan het so mooi geskrywe, ek wil het vir jou lees, waar Johannes sê, hy moet meer word, dis nou Jesus, oor wie Johannes skryf, hy moet meer word, en ek al hoe minder. Die beeld van Christus moet al hoe meer in my sigtbaar word, en in jou sigtbaar word. Nou vriende, as ons teruggaan na 2 Petrus 1 toe, dan is het baie interessant, dat Petrus begin om te sê, dat ons om hierdie rede alles in die stryd moet werk en ons geloof moet verryk met deugsaamheid. Dis een besondere woord daai, en dis een besondere tyd. In die Engels praat ons van 'n tense, waarin 'n sin geskryf is, en hierdie is in die imperatief geskryf, dis 'n bevelsvorm. So Petrus sê, om hierdie rede beveel ek jou om jou geloof te verryk. En daai woordjie verryk is die Griekse woord epigoregesate. Epigoregesate, dis 'n verskriklike woord, ek weet. Maar weet jy, as jy mooi luister, die gore,
choreo is die basiswoord en dit is waar ons die woord chorus vandaan kry of choreograph, choreografie, choreografie, koor. Wat baie belangrijk is nou, vrienden, in antieke Griekenland het die staat een koor daar gestel, aangestel vir 'n bepaalde produksie, maar die directeur, die choregis, het die uitgawes betaal om die koor af te rig. So, daar was een koor gewees, maar die staat het die directeur aangewys en hy moes al die uitgawes betaal het van die koor wat afgerig word en gevorm word. Die woord wil dus met ander woorde iets kommunikeer van die een wat voorsien, die een wat voorsien, en wat al die uitgawes, al die ondersteuning bied, in oorvloed vir ander. Terwille van die ander, terwille van hulle wat in die koor is. So wat Petrus veronderstel is dat 'n gelowige sy in sy of haar eie lewe voorsien, dat ons eie lewens voorsien van wat nodig is om in oorvloed verryk te wees. Verryk waarmee? Hierdie sewe karaktertrekke waarvan ons hier lees. Dis dieselfde woord wat Paulus gebruik in 2 Korintiërs 9 vers 10 as hy praat van 'n oorvloedige gee. As hy praat van hom, jy weet, van gee. En ook in Kolossense 2 vers 19 is daar 'n mooi gedeelte wat hiermee verband hou. As Paulus ook daar skryf, miskien moet ek dit gou-gou vir jou lees, Kolossense 2 vers 19, wat sê, en hy hou nie aan die hoof Christus vas nie, uit Christus groei die hele lichaam, ondersteun deur die gewrigte en saamgebind deur die spiere, soos God dit laat groei. Soos God dit laat groei. Dit is my so mooi. Met ander woorde, die Gees kom, onthou, ons het gepraat van die dynamiskrag, Chris het daarna verwys gister, die dynamite is waar die woord dynamiet of dynamies vandaan kom, sy goddelike krag, nee. En dis hoekom, as ons vers 5 begin lees, dan skryf Petrus, en juist om hierdie rede, wat 'n rede? Nou moet ons teruggaan na vers 3 toe, waar Petrus geskryf het, sy goddelike krag, het ons alles geskenk wat ons nodig het om te lewe en om te dien. En juist om hierdie rede, nou in vers 5, moet julle, broers en susters, moet julle alles in die stryd werp om julle geloof te verryk, jouself te verryk, self te betaal, sodat ander voordeel kan trek daai. Jy kan groei, maar op die ou end ander kan voordeel trek. Dit is die goue draad van die evangelie. Christus het na die wêreld toe gekom, homself ontledig, sy heersersposisie prys gegee, en 'n slaaf geword, Filippense 2, daai mooi lofrede van Paulus, homself ontledig, sodat ek en jy daaruit voordeel kan trek. En nou sê Christus, ek gee my gees vir julle, die goddelike krag, die dynamis, gee ek vir julle, en juist om daardie rede moet julle, omdat hy julle bekragtig, moet jy jouself verryk, jouself bekragtig, sodat ander kan voordeel trek. Is dit nie mooi nie? So kom ons staan by die eerste van hierdie drie stil, en dit is geloof, sodat julle geloof kan verryk met deegsaamheid en dan die deegsaamheid met kennis. Wat is geloof? Geloof is natuurlik om 'n vaste kennis te hê, 'n kennis, maar 'n vaste vertroue. Ek onthou as 'n jong seun op laerskool, het ek in my eerste Bybel, so 'n swart hardeband Bybel, het ek voorin geskryf, geloof is gelyk aan kennis plus vertroue. Ek het dit in sonndagskool geleer. En ek het dit daar geskryf met my eie hand en dit onderstreep en dit gehighlight en vir my die grootste deel van my kinderlewe het ek altyd as ek my Bybel oopgemaak het dit eerste raak gelees. Geloof is kennis, is 'n bepaalde weet van iets van God, maar daarmee saam die plus teken saam met dit. Dis nie genoeg om te weet nie. Dis belangrik om te vertrou en te sê ek plaas myself, nie net deeltjies van my lewe nie, maar myself in God se hande. En daardie geloof bring 'n ou natuurlik
geloof in nie enige iets nie, maar geloof in Jesus Christus in die kruis, sy sterwe en sy opstanding. En daar die geloof in Christus als verlosser wat mij kon vrykoop het uit sonde, het my deel gemaakt van die familie van God. Het is in Grieks die pistis, die geloof, vertrouwen in die verlosser. Het is die fondatie van alle andere kwaliteiten in my en jou as 'n Christense lewe, is die geloof. Efesiërs 2 vers 8 en 9 sê dit vir ons so mooi, skryf Paulus, julle is inderdaad uit genade gered deur geloof. Die kennis plus die vertrouwen. Niet net weet van God nie, nie net weet van Jezus en van die Heilige Geest nie, maar een absolute volkome, algehele vertrouwen in hom. Die Vader, die Seun, die Heilige Geest wat nou hier woon. Julle is inderdaad uit genade gered deur geloof. Hierdie redding kom nie uit julle self nie, dit is een gave van God, God het dit gegee. Dit kom nie deur julle eie verdienste nie, en daarom het niemand enige rede om op homself trots te wees. Nou, by hierdie geloof, so geloof is die vertrekpunt. Geloof is die vertrekpunt. Jakobus skryf, glo in God, die duivels ook, en hulle sidder van angst. Het is nie net goed genoeg om te weet nie, jy moet glo, jy moet weet en vertrou, maar julle lewe is in God en in Christus vervat. Nou, as jy dit het, die geloof is die basis, die fondatie, soos die fondatie van een huis. As jy dit het, dan begin jy daarop bou. Nou moet jy hierdie geloof wat God vir jou gegee het, in jou hart geplaas het en in jou hart gewerk het, en jy het geantwoord, denk aan Openbaring 3 vers 20, God wat by die deur staan en hy klop, en ek maak die deur ook oop, en nou sê God, nou werk jy jou heil uit, soos Paulus geskryf het in Filippense 2 vers 13, nou werk ek, nadat God in my gewerk het, nadat sy goddelike krag in my gewerk het, laat ek toe dat vanuit daar die krag ek met krag werk, ek met verryking, verrykend werk. En wat is die eerste ding? Dat ek sal verryk met deegsaamheid, en dan met kennis, die deegsaamheid met kennis. Nou, Chris het gister vir ons gesê, deeg is vier dinge wat belangrijk is, wysheid en regverdigheid, gematigheid, dapperheid, is goed wat eienskap is, karaktertrekke van bijvoorbeeld een burger of een soldaat of een werkgever, werknemer. Het is goed wat belangrijk is. En wat is dit? Die Griekse woord is spoudai. Spoudai. Dis een werkwoord wat beteken om letterlijk gretig te wees, nee, gretig te wees om jou beste te gee, om te versorg, nee, om met sorg toe te sien en om te gee, om jouself eintlik as te ware, totaal en al oor te gee vir iets. Jy is so, die Engelse woord is committed, jy is so verbind tot dit. Dis 'n deegsaamheid, jy moet die geloof verryk met deegsaamheid. Met andere woorden, jy gebruik al die energie van geloof wat vir jou gegee is en in jou hart gelee is, vir jou heiligmaking. Jy weet, ons het die regverdiging, en dan uit die regverdiging vloei die heiligmaking. Jy het verlossing of regverdigmaking, daarmee saam, en dan dit vloei oor in heiligmaking. Martin Luther het dit so mooi gestel, het gesê, as ek het in Engels kan aanhaal, ye have a goodly heritage and a good field, denk aan een landerij, nee, een land op een boerse plaas, take care that you suffer no thistles and weeds to grow in it. Met andere woorde, die deegsaamheid is een geweldige belangrike woord, om te sê, nou dat ek die geloof van God ontvang het, ek het geantwoord op die kruis en op die opstanding van Christus, nou moet ek met deegsaamheid daar die heiligmaking, daai geloof, moet ek verryk. Dat ek daardeur sorg, dat die vijand, jy sal onthou, ons het in die rotsreeks gepraat, oor die vijand, die brullende leeu wat ons wil verslind, dat ons nie toelaat dat die vijand in ons lande dorings en dissels plant, wat sal opkom en ons geloof belemmer. So, dit is baie belangrik dat ons dit moet verstaan.
Een ene Dietlein skryf oor dit, gee hy so'n mooi beeld, hy gebruik die beeld van hom om te lei wanneer jij dans. Je weet wanneer, denk nou bijvoorbeeld als jij toen jij jong was, je weet daar by die school sokkie, of jylle wat nog op school is, je weet als jij die meisie jou arm so om haar lijf sit en haar hand vat, of mannen als jij jou vrouw vat, misschien toen jy haar eerste dans gehad het, dan vat jou hand en jij lei, jij gee die eerste tree, jij lei. En dit is eigenlijk zo mooi, om te zeggen: Christus lei ons in, en nou lei ek vanuit sy leiding, lei ek verder met deegsaamheid, ek werp alles in die strijd. So, as jy wil, geloof, wat lei die koor waarvan ons gepraat het, om die koor te lei, en dan uiteindelijk die praktische kennis, met deegsaamheid, dit lei tot praktische kennis. Augustinus, een van ons kerkvaders, het gesê, faith is the root, die wortel, and mother of all virtues. Faith is the root and mother of all virtues. En as mens nou daarover verder praat, dan weet ons dat die goedheid van God, hierdie deegsaamheid waarvan ons praat, nee, die deegsaamheid, oor ons, dat dit eindelijk voortvloei vanuit God se deeg aan ons, nee. God wat ons aan ons geskenk het, wat ons nodig het om hom te dien, het ons geroep door sy heerlijkheid en mag, door dit te doen het hy die allerkostbaarste en alle grootste gawes geskenk. Uit sy goedheid staan daar eindelijk. Dit is die arete wat ons, die arete in die Grieks, waarvan ons gehoor het en wat Chris ook so mooi verduidelik. So, in die eerste plek die geloof, vanuit die geloof wat die basis is, vloei die deegsaamheid. Met ander woorde, ek werp alles in die strijd. God het gelei in Christus dier die kruis en nou lei ek dier die kracht van die Heilige Gees. Sy goddelike kracht het my alles geskenk wat ek nodig het om te lewe. En om hom te dien, om die oorvloed lewe te lei, en om hom te dien. Dis so wonderlik om dit te verstaan, dat ek verstaan, God gee vir my, en nou, nie punt vir punt, fase vir fase nie, maar terwyl ek aan die een werk, vorm die ander in my geloofsreis, en is ek besig om hom te eer, en daai krag toe te pas in my eie lewe. Dis so kosbaar. En dit lei dan natuurlijk vanuit die deegsaamheid om alles in die strijd te werp, lei dit tot die kennis. Die kennis. En jy het gehoor van die gnosis, die kennis, en die epignosis, die intieme kennis wat ons later aan van lees. Wat Petrus skryf, dat ons hierdie kennis moet hê, en dat die kennis, onthou ons het gesê, geloof is kennis en vertrouwe, dat die kennis nie net een lichtelike kennis moet wees nie, maar moet lei tot intieme kennis van wie God is, om regtig sy hart te verstaan, sy karakter. Dis om insicht te hê, soos 1 Korintiërs 16, 18 dit sê, dis soos Johannes 15 van praat, waar Paulus praat van die ware wingerdstok, en dan in die gedeelte daarna, dan praat hy van ek noem julle nie meer ondergeskiktes nie, Johannes 15 vers 15, want die ondergeskikte weet nie wat sy baas doen nie, nee, ek noem julle vriende, omdat ek alles wat ek van my Vader gehoor het, aan julle bekend gemaakt het. Christus sê, ek ken my Vader intiem, en vanuit die intieme verhouding, deel ek, maak ek dit bekend aan julle. Dis een diepe insig en een verstaan, dis wat hierdie gnosis beteken, die kennis. Matthew Henry skryf so mooi oor dit, hy sê, the believer must add knowledge to his virtue, prudence to his courage. There's a knowledge of God's name which must go before faith, before our faith. En het laat my dink aan Romeine 12, as hy ou aanblaai na Romeine 12 toe, nee, dan kry ons hy gedeelte wat so mooi sê, wat Paulus sê, dat jylle
God julle verander deur julle denke te vernieuwen, hoor mooi, dan sal julle ook kan onderskei wat die wil van God is, wat vir hom goed en aannemelik en volmaak is. En is iets van daar die kennis van God, om 'n intieme kennis van God te ontwikkel, dat jy regtig kan verstaan wie hy is en wat hy gedoen het en wil doen in my en jou lewe. As ek 'n laaste verwysing kan gee, dan is dit na Efesiërs 1 toe waar Paulus bid vir die gelowiges. En dan bid hy dit so mooi. Hy sê ek bid dat hy deur die Gees, dit kom weer terug na die Gees toe nê. Paulus se gebed, ek bid dat hy die Gees van God julle geestesoë so sal verhelder dat julle kan weet, nê, dat julle kan ken, dat jy kan weet watter hoop sy roeping inhou, watter rykdom daar is in die erfenis in Christus en hoe geweldig groot sy krag is wat hy uitoefen in ons wat glo. Miskien sal jy onthou, ek het by hierdie teks stil gestaan net 'n paar weke terug met Hemelvaart. Op 21ste Mei. Vriende, so wat Petrus kom skryf as ons teruggaan na 2 Petrus 1 toe, is dit so kosbaar. Hy sê omdat Christus uit sy goddelike krag vir ons alles geskenk het wat ons nodig het om te lewe en om te dien, om hierdie rede moet ons nou alles in die stryd werp. Dis nie net in God se hande nie. Hy het die geloof kom gee, die fondasie gelê. En nou moet ons alles in die stryd werp om hierdie geloof te verryk. Die geloof in die eerste plek wat van God kom, waarop ons geantwoord het ook, te verryk met deugsaamheid en die deugsaamheid met kennis. En dat ek en jy sal onthou dat ons in die verryking van ons geloof, dat dit nie 'n een wat is wat op die ander volg nie. Ons het die geloof en terwyl ons met die geloof besig is, verryk ons die geloof op dieselfde tyd met deugsaamheid. Terwyl ons met die deugsaamheid besig is, verryk ons op dieselfde tyd dit met kennis. En nie net met 'n basiese kennis, nie net van weet nie, maar 'n intieme ken, 'n insig, 'n verstaan, 'n geestesoog verheldering. Om te weet wie hy is en wat hy in ons lewens wil doen. En dat ons daaruit kan verstaan, dit help ons en lei ons om so te leef, dat ons lewens impak maak. Jy weet, ons leef in 'n tyd in die wêreld wat dit regtig moeilik is. Hoe meer ek met mense praat, ons eie lidmate, familie, vriende, hoe meer word ek bewus van swaar kry. Ek sê vir my vrou net gisteraand, hoe gister ek beleef het, dit regtig my aan die hart gryp. As ek met mense praat en ouens sê vir my, ek het nie werk nie. As iemand vir my sê, my salaris word gesny. Dis net in ons eie geleedere in ons geloofsgemeenskap. Hoeveel te meer, hulle wat in moeiliker omstandighede as ek en jy woon en werk en leef elke dag. Jy weet, in een klein huisie, klein spasies, klomp mense dalk in die klein spasies, hulle wat letterlik van die hand na die mond leef, dat ons, soos wat God ons vorm, hy ons die goddelike krag skenk, en ons geloof gee, en uit die geloof deugsaamheid en kennis, en iets van sy hart verstaan, dat dit vir ons 'n stuk kennis sal bybring oor wie hy is, en hoe hy dink en voel, hoe sy hart klop. Dink aan my goeie vriendin Greta, sy sit nou in Nieu-Seeland, sy sê altyd, sy het dit ergens gelees, en sy het so dikwels gebid, God, break my heart for that which break yours. Vriende, as ons toelaat volgens 2 Petrus 1, om God se krag wat deur sy gees kom, wat in ons werk, en ons laat lewe en ons hom laat dien, as ons daardie krag toelaat en saam met daardie krag hande vat, die krag van God se gees hande vat en toelaat dat ons geloof met deugsaamheid verryk word, nê, dat ons self verrykend werk aan ons eie innerlike menswees in geloof en dit verryk met kennis, dan kan ons nie anders as om moue op te rol en hande uit te steek na mekaar toe, maar ook na die wêreld toe. En te sê, Here, hier is ek, gebruik my.
So mag dit wees, dat ek en jy verder in hierdie week, hierdie Pinksterweek gevorm sal word, sal bezig wees met Godse hart, dat het sigbaar sal word in ons hande na mekaar toe, dat ons regtig vir mekaar sal bid, maar dat ons ook na mekaar toe sal uitreik, omdat God vir ons iets geskenk het uit genade, geloof, en vanuit die geloof sit ons alles, werp ons alles in die stryd, om ons eie lewens te verryk, dat dit uiteindelik verrykend kan wees vir ander. Mag die Here naby jou wees, en mag jy onthou dat geloof nie werk soos 'n outomatiese ratkas in 'n kar, of soos Pakasus nie, ek kan hande vou en terugsit, God sal die werk doen, nee, allermins en alles behalwe. God sê, ek gee jou die geloof, nou moet jy, my liewe broer en suster, my seun, my dogter, nou moet jy alles in die stryd werk, en jy moet jouself verryk. My gees gee ek vir jou, my gees stel jou in staat, maar jy moet moue oprol, en sê ek doen my deel. Mag die Here jou hierdeur vorm, mag hy jou gebruik op kosbare maniere, tot sy eer. Amen. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie vir die Heilige Gees, vir die dinamiese dinamietkrag van die Gees. Dankie dat die goddelike krag wat in die Heilige Gees gekom het, ons alles geskenk het om te lewe en om u te dien. Maar Here, nou sê u deur Petrus, hier in 2 Petrus 1 vers 5, ons moet om hierdie rede, vir wat ons ontvang het, die verlossing deur die kruis, die opstanding, die vryspraak, die redding, die gees wat uitgestort is, om hierdie rede met ons alles in die stryd werp. So help ons, Here, om nie lui te wees nie. Help ons om nie hande gevou te sit nie, maar alles in die stryd te werp, om verryk te word. Natuurlik nie om het vir onsself te hou nie, maar om verryk te word dat ons ander kan gaan verryk. Eerstens in ons geloofsgemeenskap, in ons gemeente, maar ook in ons gemeenskap en in die wêreld, want dis waarvoor u ons geroep het. U het gesê, gaan dan uit die hele wêreld in, en maak die mense my disippels, leer hulle om alles te onderhou, doop hulle, en ek is by julle. Dankie vir daardie belofte ook. En daarom, Here, sal u ons geloof tree vir tree, stukkie vir stukkie, verryk met deegsaamheid, met goeie karaktertrekke van dapperheid, en sovoorts, en sal jy ons verryk, ons deegsaamheid verryk met kennis, kennis van u, maar nie gewone kennis, nie intieme kennis, kennis wat groei, 'n verstaan, 'n diepe insig, ook deur die werking van u gees, en maak ons dan bruikbare instrumente, wat nie net hierdie gemeente sal bou nie, maar ook u koninkryk in ons gemeenskap, en in die wêreld, alleen tot eer en verheerliking van u naam. Vriende, dit was so lekker om saam met julle te kuier. Ons gaan afsluit met 'n lied, sing dit gerus saam met ons nou. Come and I'll be God.
Ontvang die seën van die Here en gaan leef vanuit die krag wat hy gee, sy goddelike krag wat hy gegee het deur sy gees wat in jou is. En werk daarmee saam alles in die stryd om jou geloof te verryk met deegsaamheid en die deegsaamheid met kennis. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die kragtige teenwoordigheid en werking, die goddelike krag van sy Heilige Gees is met jou, daar waar jy is, elke dag, elke oomblik, tot voordeel en verryking, nie net van jouself nie, maar ook van ander.